Baie welkom, dankie dat jy tyd neem om hier te kan wees. En soos ek gebid het ook, glo ek regtig op my hart, dat wanneer ons hier is, dat ons is hier oor die Here. Nie om kerk te hou nie, en prys die Here, ons kan hom enige plek loof, en enige plek prys. En wat 'n voorreg dat ons dit hier kan doen, hier buite. En so mag die Here ook vir Sea Rescue se bestuur seën vir die voorreg wat ons het om hier saam met hulle te kan wees en hierdie plek te kan gebruik. Vanoggend vier ons lente. Is jy bly dis lente? Amen. Prys die Here. Ek sien ons, het maak nie regtig saak nie, want hier het ons altyd lente. Het is nie regtig winter nie. Maar prys die Here, is 'n nuwe seisoen wat aanbreek, en in hierdie nuwe seisoen is my gebed regtig dat ons nie net 'n nuwe seisoen hier rondom ons sien nie, maar 'n nuwe seisoen in ons disippelskap wandel het. 'n Seisoen waar ons nie net oor disippelskap praat nie, maar dit aktief uitleef. En ek sê Here, dankbaar om te sien, is reeds besig om in ons gemeente te gebeur, selgroepe wat ontstaan, mense wat opstaan en sê, Here, ek wil gaan. Wat kan ek doen? Waar kan ek deelneem? Want ons behoort nie net 'n gebou funksie by nie, maar ons is deel van 'n liggaam. En die opdrag van Jesus was nog altyd om te gaan. Nooit te kom woon by nie. It's always been go. And because we have that command, we want to be obedient to that. And this morning, we just confirm again that it's the love of God that moves us. Dis omdat die liefde van God binnekant ons is, dat ons kan weet, dit wat ander sien, en dis ons gebed, dat hulle kan sien waar ek gewortel is. En so my vrug wys waar is ek gewortel. En ons is besig met geesvrug, ons is besig om te sê dat ander mense in my moet kan sien, ek is 'n Christen. As hulle so oorkyk, hulle nie luister wat se musiek is dit, of wat doen daai ouens daar, is dit 'n begrafnis, wat hou hulle moet kan sien op ons. Yes. Ons is dankbaar, ons is Christene, en 'n Christen beteken, ek ken Jesus Christus. Ek bou my lewe op sy lewende woord, en ek gaan leef dit uit, en ek maak ander disippels. Amen? Prys die Here. So in other words, when I speak, what I say, what I act, and how I react in this world shows the essence of my faith. Who or what I believe in is exhibited in my life. Waar ek ook al gaan, mense moet dit in my kan sien. En daarom as disipel van Christus, wil ek so optree dat hulle hom sien. Nie dat ek hulle moet oortuig nie, hulle moet dit sien, hulle moet dit by my kan ervaar. En so laasweek het ons gesê, Galasiërs 5, wys vir ons van daar's vrug van die Gees, nie vrugte nie, onthou jy? En so dis verskillende maniere hoe Heilige Gees hom openbaar, en ons het begin deur te sê, agape, liefde. Besonderse liefde, dis 'n opofferende liefde. Liefde wat God eerste vir ons gehad het, hy het dit vir my en jou moontlik gemaak om in hierdie selfde liefde te kan optree, want hy het dit in ons hart uitgestort, onthou julle? En daarom vandag wil ons dit kom bevestig, dat die voorbeeld wat Jesus vir ons gegee het, om agape liefde uit te leef, is 'n lewe wat 'n begeerte wys, 'n begeerte na wat mooi is, na wat goed is, dit wat waardig is, dit wat rein is. And that's the difference between a life that I led for myself and a life for Christ. Now I want to do what He wants me to do, not what I have to do. It moves me from have to want to. Want sy liefde beweeg my. En is hierdie liefde wat ons wil uitleef, en daarom vandag gaan ons fokus op geesvrug, agape, liefde in aksie. Is jy reg? Kom ons sluit ons oë terwyl jy so net daar sit. Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend hier in die woord ook kan gesels. En vir die kort rukkie wat ons saam is, Heilige Gees, vra ek dat U ons help dat ons gedagtes gefokus sal bly. Daar waar die vyand ons gedagtes wil aftrek, dat ek vanoggend sal hoor, want ek weet U het vir my 'n boodskap. Spreek, Here, U dienaars luister. En ons sê saam, Amen. Prys die Here. Geesvrug, agape, liefde, kom uit ons en dit vloei uit ons, soos ons laasweek gesê het, want God het dit moontlik gemaak. En so ons eerste punt vanoggend is dat dis iets wat ek in my gees ervaar. Dis nie net 'n emosie nie, dis iets wat ek in my gees ervaar en daarom kan ek dit uitleef. Agape liefde is meer as net liefde vir God, of as net liefde vir sy woord, as net liefde vir dit wat rondom ons is. Dis 'n liefde vir God self. And the more that I learn to love God and not fear Him because He's this angry God that just wants to punish us,
But the more that I learn to love him, and that he loved me first, the more agape love flows through me. Dis die enigste manier hoe ek dit kan buitekant wys, is as ek verstaan wie hy is. Hy is 'n liefdevolle God, genadige God, wat oor en oor kans gee, my oor en oor terugneem. Ek hoef nie op te tree, ek hoef nie te act nie. Hy het dit klaar gedoen, so dis vir my moontlik om dit te doen. And so when I learn the love of God, I delight myself in God. Psalm 37 verse 4 says. Psalm 42 says, my soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? Baie van ons is so bang om dood te gaan. Ek wil nie nou voor die Here verskyn nie, want daar's nog goed wat ek moet regmaak. Maar wanneer ek sy liefde vir my verstaan, dan kan ek enige tyd gaan, want ek weet hy het my lief. En Here, omdat U my lief het, nou dring dit my om my lewe te verander. Johannes, ons gaan in die boek van Johannes kyk vanoggend kortliks, as ook in 1 Korintiërs 13. In Johannes 14 vers 21 sê Jesus vir sy disippels, wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. Wat is 'n gebooie? Dit wat hy ons leer. En so wanneer jy dit het en jy bewaar dit, is dit 'n teken van jou liefde van hom. Hy sê, hom sal my Vader lief hê en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Jy al gewens, die Here wil met jou praat, vir jou wys, rigting gee, bestudeer sy woord. Jy gaan hom sien, jy gaan hom leer ken, jy gaan hom leer hoor. En so hierdie agape liefde is 'n liefde wat meer word soos ek meer van God leer ken. Hierdie liefde in my gees vloei in aksie en dit dring my om anders te leef en gedagtes en optredes te weerstaan van wat ek gedoen het. Ek het 'n ou lewe gehad en daai lewe het my afgetrek, nou het ek 'n nuwe lewe en liefde dring my om anders te wil optree. Agape love fills that space in my spirit and it moves me to the opposite of what my flesh wants. And so when I move in agape love, if I really love God, I stop making excuses for my actions. I stop making excuses for things that I want to be right. Why my relationship is actually not so bad, although I'm living in sin and not living inside a marriage covenant, although I'm maybe not acting exactly as the scripture says, but you know, I'm just human, ek is 'n mens en ek maak net foute. Die liefde van God dring my om te los, ondersoek te doen en te sê, Here, leer my. Wat is daar nog wat ek kan uithaal? Nie omdat ek dit moet nakom nie, omdat ek besef wat het U vir my en ek het graag wil doen. Dis 'n opofferende liefde. Agape liefde in aksie maak my skoon. Dit vul my gees, dit beweeg my gees en dis waaroor heiligmaking gaan. Heiligmaking gaan oor die beginsel dat ek meer soos Jesus word en minder soos myself. Ek hou op met verskonings. Dis nie nou meer 'n vraag van mag ek of mag ek nie, dis wat wil U, Here? Wat is vir U belangrik, dis vir my ook so belangrik. En daarom, geliefdes, weerstaan ons as gelowiges, as Bybelstudente, die beginsel van eenmaal gered, altyd gered, in terme van dat jy nou kan gaan maak net wat jy wil. Ja, jy's gered. En ja, Jesus het reeds vir jou sondes gesterf. En nie, niks kan jou skei van die liefde van God nie. Maar nou dring sy liefde my na 'n nuwe lewe. Ek kan nie aangaan met wat ek gedoen het nie. Want waar's redding dan? Waar's my wedergeboorte? En dis waaroor Johannes 3 ons leer, God bevestig dat elke ene 'n kans het op redding. Want Johannes 3 vers 16 sê, God het sy eniggebore seun gegee sodat elke een wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. En so my geloof beweeg my tot aksie. En hierdie aksie word aangevuur deur hierdie agape liefde. Wat kan ek opoffer? Waarmee is ek besig, Here, wat U nie saam met my wil doen nie? Beweeg ek in 'n plek, is ek in 'n geselskap, is ek in 'n gedagterigting, is ek op my foon besig met plekke waar Jesus dit nie self sou doen? Kan hy daar langs jou kom sit en jy trots wees met dit waarmee jy besig is? Wanneer jy praat oor iemand anderste, wanneer jy 'n opinie lewer, gaan hy trots wees op jou as sy disipel. Firstly, we change our life because it moves me in the spirit, and then I move along in the sanctification process to move away because my old life was heading to death. And there's much more than a physical death. There's an eternal death that awaits everyone that does not believe in Jesus Christ as Savior. En jy kan nie glo
en nie so optree nie. Daarom is ons gebed, Here, beweeg ons as gemeente, beweeg ons as disippels op so 'n manier dat ander kan sien dit wat ek sê ek glo is in my lewe. Die Geesvrug Agape liefde beweeg my tot nuwe aksie en jy kan dit toets. Hoor wat sê hierdie prediker. He says, if you want to love the way Jesus loved, if you want your love to be characterized by the love in a way that reflects the heart of God to everyone you meet, then pay attention to how you respond to people who make you uncomfortable. He says, you know, the ones who are different from you in significant ways, the ones you don't like, the ones you don't understand, and the ones you don't enjoy. The people who hold different beliefs, practice different lifestyles, and hold distinctly different priorities from your own. Jy kan jouself gaan toets. Is daar al agape liefde in my teenoor hoe ek teenoor al hierdie mense optree? Ek is lief vir hulle, maar net nie by my kom staan nie. Here, ek het hulle so lief. Ek wil net nooit weer sien nie. Ek seën hulle. Eintlik vervloek ek hulle. En dan sê ons, maar die Here ken my hart. Ek wil jou herinner, hy ken jou hart. Hy ken regtig jou hart. Dis nie net 'n verskoning nie. Hy ken jou hart. En daarom ken hy ook jou bedoelings. So eerstens, Geesvrug Agape liefde vul my gees, dryf my tot nuwe aksie. Tweedens, liefde is 'n uitnemender weg. It's a more excellent way. 1 Corinthians 12 verse 31 says, but earnestly desire the best gifts, and yet I show you a more excellent way, love. And not love of this world. Agape love, a sacrificial love. Agape liefde is groter as geloof en as hoop. Jy het dit geweet? Glo jy my? Nie my glo nie. Predikers leer mense allerhande snaakse goed. Glo die skrif. Die skrif sê 1 Korintiërs 13 vers 13 sê, en nou bly geloof, hoop en liefde, hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Prys die Here. Sy woord sê vir ons, liefde is die grootste. So geloof en hoop het 'n toekomsverwagting. Dis terwyl ons hier is, wat ons oë vestig op Christus, en ons hou aan, al sien ek dit nie, al voel ek dit nie, al gaan dit hoe moeilik, geloof en hoop beweeg my vorentoe in die lewe. Liefde, agape liefde, is 'n stukkie van die hiernamaals, wat ons reeds hier het. Eendag, wanneer ek by Christus is, het ek nie meer geloof en hoop nodig nie. Hallo? Want dan is ek daar, ek sien alles wat ek geleer het, ek sien dit is so, en dank die Here, ek het dit geglo en aan vasgehou. Al wat dan verander, is ek word dan omring met die liefde van God, want ek is by hom, wat die bron van liefde self is. God is liefde. En so liefde beweeg in my gees, dit lei my na 'n uitnemender weg, en daarom, soos dat ek optree, begin ek verander. Dr. F.P. Moller, die van ons ouer garde sal hom dalk onthou in die AGS kringe, Dr. F.P. Moller het dit so gesê, hy sê, geloof en hoop is die weg waar langs 'n mens tot openbaring van God in jou lewe kom. Geloof en hoop is die weg waar langs jy tot openbaring van God in jou lewe kom. Hy sê, maar agape liefde daarenteen is reeds die openbaring van God se lewe en gesindheid in ons. Daarom, wanneer ek met my boetie en my sussie daar buitekant ontmoet, is die vraag, wie en wat sien hulle in jou? Hoor hulle liefde? Hoor hulle dieselfde negativiteit? Dieselfde, hoor jy, ek wil nou nie skinder nie, maar hoor gou hier. Nee, ek tree in liefde op, ek beskerm mekaar, ek tree op, dat hulle kan sien Christus is in my. So agape liefde vul my gees, dit beweeg my tot aksie, and now I follow a more excellent way, a way that opposes anger, that opposes foolishness, unforgiveness, hate, lust, because that's agape love. I sacrifice myself, what I loved, what I wanted, to what Christ wants, and what he loves. Ons voorlaaste gedeelte is, liefde is nou vir my 'n nuwe wet. En wanneer ek sê wet, dan is dit soos Paulus vir ons sê, nie 'n wet wat 'n juk op ons is nie, maar wet wat 'n rigtinggewer is daar in Galasiërs 3, wat hy sê, dis 'n tugmeester, hy lei my op die pad, dis my onderwyser. So liefde word vir ons 'n nuwe wet. Jesus sê in Johannes 15 van vers 9 tot vers 17, as jy saam met my wil kyk, Jesus sê, net soos die Vader my lief het ek julle ook lief. Stem jy met my saam, die Vader het vir Jesus totaal en al lief. Hy sê, ek het julle ook so lief, hoor, hy sê, bly dan
in my liefde. As julle my gebooie onderhou, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam en in sy liefde bly. Kan jy verstaan hoekom ons sê ek hou aan om te doen wat Jesus vir my sê, want dis gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is nie ek doen wat ek wil en is dit reg, is dit nie? Dis Here, wat's vir u reg? Hy sê bly in my opdragte. Vers 11 sê, dit het ek vir julle gesê sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Ons kan nou reeds die volheid van agape liefde begin uitleef, opoffer. Hy sê dit is my gebod. Julle kan soms as julle so voel mekaar lief hê en op ander dae moet julle. Nee. Wanneer ons 'n ware Bybel lees, dan staan daar julle moet mekaar lief hê net soos ek julle lief gehad het, nie soos julle wil nie, soos ek het. 'n Opofferende liefde. Groter liefde is dit as dit het niemand dat hy sy lewe aflê vir sy vriende. Hoor wat sê Jesus van jou? Julle is my vriende. As julle doen wat ek beveel. Ek noem julle nie meer slawe nie, omdat 'n slaaf nie weet wat sy eienaar doen nie. Ek het julle egter vriende genoem, omdat ek alles wat by my Vader gehoor het, aan julle gegee het. Hy sê, julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrug te dra. Hoor jy, disipel? Jy is onderstel om te gaan vrug dra. Hy sê, vrug wat blywend is, sodat julle die Vader in my naam vra. Wat julle die Vader in my naam vra, hy dit aan julle mag gee, dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. Geliefdes, Jesus noem jy sy vriend as jy gehoorsaam is. Daar's 'n kondisie. Gehoorsaam. En so ons glo so vas en wil so graag glo dat ons geliefdes almal hemel toe gaan. As jy daar in die begrafplaas loop, is al daai grafstene, sê die mense, is hemel toe. Dis nie waar. Nie almal gaan nie. Dis hy wat in Jesus Christus glo. En jou lewe gaan daarvan getuig. Daarom sê Jesus, baie gaan na my toe kom en sê, maar Here, het ek dan nie, ek was dan in kinderkerk en ek het so af en toe 'n Bybelplan gedoen en ek het regtig af en toe probeer Bybel lees. Sê, jy ken my nie, want as jy my geken het, sou jy nie so optree nie. Jou optrede bepaal jou lewe. Dit sê waar jy gewortel is. So hierdie geesvrug kom in my, dit beweeg my in die gees om die goeie na te streef. It's a yearning to live out the love for God that He poured out into our hearts. How I treat others, how I comment on posts on social media, how I act in the shop, how quickly I take offense. Hallo? Liefde van God verander al my optrede. God let His love overflow my heart so that I can act in a new way. And so here's our last point this morning. Agape love looks different than what love looks in this world. Dis heel anders. So eerstens, kyk saam met my in 1 Korintiërs 13. So ons laaste gedeelte 1 Korintiërs 13, vers 4 tot 7. Bly julle het julle skrif saam met julle gebring, want ons gaan nooit nêrens heen sonder ons Bybel nie. Julle reg? 1 Korintiërs 13, van vers 4. Hoe lyk agape liefde anders, want dis waaroor hierdie hoofstuk gaan? Is agape liefde, is opofferende liefde. Hy sê eerstens, liefde is lankmoedig. Vir ons jong mense, dis geduldig. Dames, veral julle wat getroud is, ek weet julle het almal meer geduld nodig. Liefde, geduld, dit loop saam. Geduld beteken, Here, wanneer ek nie kan nie, dan vra ek vir U, help my. Want ek is moeg om weer te praat, om weer te sê, om weer te hoor, jammer. Dit dring my om aan te gaan. Liefde herinner my dat hy my eerste lief gehad toe ek nie daar was nie. Toe ek nog so besig was met my werk, hy moet net 'n oomblik wag, ek gaan eers dit doen, dan sal ek sien of ek tyd kry vir hom. Liefde is geduldig. Dit vergewe, dit bring heeltyd terug. Agape is patient and does not give up. Agape, secondly, is friendly and kind. It does not mean that I will accept your wrong actions or the way that you act in this life, but it does mean that the way that I treat you changes. Ek gaan jou nie los waar jy was nie, want ek is te lief vir jou om te sien dat jy verlore gaan. Ek gaan met jou praat, ek gaan net baie mooier met jou praat. Nie op jou skree en gil nie, ek gaan jou lei in die Here se liefde. Liefde is nie jaloers nie. Party moet dit hoor vanoggend, agape liefde is nie jaloers nie. En nou vra party maar, die woord sê dan God is jaloers. Sy jaloesie
is 'n jaloesie tot beskerming. Is 'n jaloesie tot liefde. Want hy wil nie hê jy moet verlore gaan nie, hy wil nie hê jy moet seer kry nie. Die jaloesie waarvan Paulus hier praat, is 'n jaloesie wat oor myself gaan. Jy het iets wat ek nie kan hê nie, of iemand wat ek nie kan hê nie, of jy stel belang in iets wat ek het, en nou raak ek besitlik, myne. En so agape liefde, opofferende liefde maak, dat ek het nie nodig om jaloers te wees oor my vrou nie, want ek weet sy het liefde teenoor my, en sy gaan optree teenoor my in respek, sodat ek nie nodig het om te vra, waar was jy, of wat doen jy, of wat gaan aan op jou foon nie. Sy het liefde teenoor my, en ek teenoor haar, sodat ek enige tyd my foon vir haar kan gee, en nie bekommer nie. Jaloesie is nie 'n teken van 'n disipel van Christus nie. Agape liefde raak meer in my. Liefde praat nie groot nie. Ons almal ken iemand wat al verder gegaan het. As jy in die see geswem het, het hy deur die see geswem. As jy al gaan bergstap het, het hy bo oor Everest geklim en afgerol. Liefde praat nie groot nie. Liefde is nederig. Mag dit 'n teken wees van ons as disipelskap. Agape love is not arrogant. Arrogance is connected to unhealthy self-love. And so parents, that's why we want to teach these little angels of ours to have respect for elders and not to be arrogant, because you're growing a generation that will live outside of love. Want vir hulle gaan dit oor hulle self, wat ek wil hê, en as ek dit nie kry nie, dan gooi ek 'n tantrum totdat mamma sê, ag, okay, dis okay. Dis nie okay. Jy maak hom verkeerd groot en jy gaan huil daaroor. Jy het 'n plig as ouer om jou kind reg groot te maak, om te leer wat is ware liefde. Gaan nie oor my nie, gaan oor iemand anderste. Liefde is nie onwelvoeglik of onwaardig nie, praat nie lelik of tree nie ongeskik op nie. Liefde stel nie my eie belange eerste nie. Liefde is nie lig geraak nie. Nou nie rondkyk nie. Liefde is nie lig geraak nie, vir wie dit moet hoor. Listen, offense is not taken. It's not given, it's taken. Is jy met my? En so wanneer ek lig geraak is, wanneer iemand vir my iets sê, en ek dink, ja, hoekom het hulle dit gesê? Hulle hou oppraat wanneer ek daar instap, hulle het seker weer oor my gepraat. Gaan ondersoek jou hart eerste. Dan is daar iets fout hier binnekant my. So liefde, glo die beste van almal. Al het ek dit nie so gevoel nie. Agape liefde leer my en dring my om anders te lewe en op te tree. Vers 7 sê, agape liefde bedek alles. Sê alles. Glo alles. Hoop alles. En hier is die beste, verduur alles. Verdra alles. Dit beteken mekaar. Sê vir een al langs jou, ek verdra alles. Ek verdra alles, al moet ek nog so 'n bietjie hierso sit in die son en wag dat hulle klaar maak. Ek verdra alles. So, ons sluit af met hierdie gedeelte, 2 Korintiërs 5 vers 14. Die liefde van Christus, hoor mooi, watter liefde? Die liefde van Christus dryf ons, omdat ons tot die insig gekom het, dat indien een vir almal gesterf het, almal dan gesterf het. En hy het terwille van almal gesterf, sodat die wat leef nie meer vir hulle self sal leef nie, maar vir hom wat terwille van hulle gesterf het en opgewek is. Dit is die liefde wat my en jou dryf. Jesus het alles opgegee vir my. En nou kan ek sê, Jesus, wat meer vir u. My gebed vir jou vandag, waar ons beweeg in hierdie week, laasweek het ek julle aangemoedig, gaan vind iemand teenoor wie jy net kan wys agape liefde. Wil jou herinner hierdie week, dis vir jou moontlik om dit te gaan uitleef. Dit vul ons gees, ek begin anders te dink, ek kies 'n uitnemender weg, 'n more excellent way, and then I move in such a way, because love becomes a new law, it guides me in this life. En dan laastens, lyk dit anders te gaan. Lees hierdie gedeelte 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7, en vra vir jouself, is dit wat ander sien in my? Amen? Amen.